broers en susters, deur die wet Here mens wat sonde is. Kom ons toets ons lewens aan die wet van die Here en verwis ons self op nie van ons skuldig ons almal staan, hier op kort en hier op lang. Luister na die wet volgens Deuteronomium 5. Die Here het gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vreemde beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboven of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien, want ek die Here jou God is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik, want die Here sal weet wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbat toe lewer dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat in jou werk, of jou wees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf is, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en magtige dade daaruit bevry het. Daarom het God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy lang lewe hê en sal dit met jou goed gaan in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie. Ook nie sy vrou, sy slaaf of slavin, sy weduwe of sy donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Ons staan skuldig teenoor God en medemens. Laat ons ons skuld bely. Kom ons sing saam Psalm 53, vers 1, 2 en 3. Die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo
die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Nou dat ons geloof bely, laat ons die Here eer met 'n lofsang. Kom ons sing Psalm 445, verse 1 en 4.